Here, u het nou die gebed van uw gemeente gehoor. Ons vra, Heilige Gees van God, kom vul ons. Kom vorm ons tot die mense wat u wil hê ons moet wees. Ons gee onsself vanoggend as klei in die pottebakker se hande. Hier is ons, Here. Maak met ons wat u wil. Amen. Paulus is in die tronk alweer. Onder keizer Nero se wrede vervolging van die Christene is Paulus in hegtenis geneem, rukkie daarna vrygelaat en toe is hy in die rigting van Spanje waar hy die evangelie verder verkondig het, maar hy is kort daarna weer een slag in hegtenis geneem, en nou sit hy in die tronk in Rome, en daar kom een mens nie sommer uit nie, nie as jy een Christen is nie, en Paulus het dit geweet. Paulus is op hierdie stadium een gebroke, brose, ou man, maar in sy hart brand daar een onblusbare vuur, want die Heilige Gees leef in hom. En daarom kan hy sê, ongeacht sy omstandighede, al sit hy in die tronk, my lewe is Christus. Die sterwe is wins. Wat ook al met my gebeur, my lewe is Jesus. In 2 Timoteus 4, sê hy dat hy weet, sy dood is voor die deur. En hy sien al sy hemelse toekoms voor hom oopvou. En nou skryf hy hier uit Rome se tronk uit, skryf hy sy laaste brief aan sy jong vriend en kollega Timoteus in die gemeente van Efese. Hy weet op hierdie stadium, Timoteus trek swaar. Timoteus kry swaar. Paulus trek ook swaar, maar hy vergeet sy eie swaar kry vir 'n oomblik, en hy skryf 'n brief vir die jong Timoteus, om hom op te beer en te bemoedig. Hy skryf die volgende, in 1 Timoteus 4 vers 14, ek lees nou net 'n paar verse, maar dis nie hoe mense die Bybel lees nie, ne? Ons gaan lees het deur, lees sommer die hele Timoteus briewe, al twee by die huis volledig, dan sal jy die boodskap beter verstaan. Maar ek haal hierdie volgende vers uit 1 Timoteus 4 vers 14, waar hy vir Timoteus sê, moenie die genadegawe wat jy het verwaarloos nie. Dit is aan jou gegee deur die profesie toe die raad van ouderlinge jou die hande opgelê het. Hy praat hier van sy bevestiging in die gemeente as die gemeente se leier. Dan 2 Timoteus 1 vers 6 en 7. Hy sê, om hierdie rede herinner ek jou ook daaraan, dat jy die genadegawe wat God jou gegee het, toe ek jou die hande opgelê het, soos 'n vuur weer moet aanblaas. Die gees wat God ons gegee het, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. Nou hierdie woordjie selfbeheersing kan jy ook anders vertaal, jy kan het vertaal met goeie oordeel, oopkop denke, verstandigheid of wysheid. So hy sê vir Timoteus, moenie die gawe wat God vir jou gee verwaarloos nie. Blaas het weer soos 'n vuur aan en onthou dat God jou gevul het, dat sy gees jou gevul het met liefde, met krag en met wysheid. Dan hierdie belangrike woorde van Paulus. Ek herinner jou daaraan, dat jy die genadegawe wat God vir jou gegee het, weer soos 'n vuur
moet aanblaas. As jy nou vanmiddag soos ek 'n vuurtjie gaan maak om 'n vleisie te braai en die hout is nat, wat maak jy? As jy nou nie so honger is, kan jy 3-4 ure wag, laat die hout moet uitbrand, want dan moet jy eers die hout gaar maak voordat jy die hout kan brand, nê? Kyk, hy sis mos soos 'n slang. Dis wat die hele tyd, dan drip hy so. Nat hout is nogal 'n bietjie van 'n irritasie, veral as jy honger is en jy is haastig. Jy vat net nie charcoal nie. Moet nie charcoal vat nie. Is 'n bietjie common. Is dit nie? Kyk, 'n man wil mos 'n vuur hê, man, 'n staan vuur wat vlamme maak. Vat charcoal as jy haastig is, maar maak 'n regte houtvuur. En as die hout nat is, blaas. Blaas hom. Blaas hom tot hy brand. Naderhand traan jou oë en jy jou neus loop en jy kan nie meer, maar jy blaas. Jy blaas en blaas, want braai wil jy braai. Nee. Julle ken daai. God wys homself dikwels in die Bybel aan mense in die simbool van vuur. God maak ook vuur. Onthou vir Moses. Hy stap in die woestyn. Hy pas die skape en die bokke op haar in die woestyn. En dan sien hy hierdie vuur. Dis 'n bos wat brand en die bos brand nie uit nie en hy verstaan nie en hy staan nader. Maar voor hy te naby kom, toe praat God met hom uit die vuur. Wat op die aarde gaan hier aan? Dis God wat vuur maak. Dis God wat sy aandag wil trek. Dis God wat vir hom sê, Moses, daar's mense wat swaar kry in Egipte, dis my mense. Jy moet hulle gaan uithaal daar. Ek wil vir hulle 'n nuwe toekoms in 'n nuwe land gee. God maak vuur. Onthou Sinaiberg. Of wag, voor ons kom by Sinaiberg. Onthou nou, Moses het toe nou gegaan en daai mense uit Egipte te gaan uithaal. Nou is hulle hier op pad deur die woestyn. En hulle moet roer, want die farao se soldate is agter hulle om hulle weer te vang en terug te bring, want die farao het nie genoeg ouens wat vir hom werk nie. So hulle moet roer. Nou gaan hulle dikwels dag en nag deur die woestyn. Nou lei God hulle. Bedag sien hulle wolke voor hulle. En wolke in die woestyn is 'n skaars ding. Maar snags maak God vuur. Dan lei hy hulle. God maak vuur. Vir die volk het dit normaal geword dat vuur is die simbool van God se teenwoordigheid. So kom hulle by die Sinaiberg waar God vir Moses roep om daar bo vir hom te wag. En dan sien die volk die berg brand. Daar's 'n reuse brand op die berg. Wat is dit? Dis God wat kom praat. Dis God wat sy wil aan hulle kom bekend maak. God se oordeel word ook baie keer, veral in die Ou Testament, met vuur vergelyk. Daar's 'n teks in die Bybel wat sê God is 'n verterende vuur. Nou die kwaai mense haal graag daai versie aan, nou vergeet hulle 'n bietjie van Jesus wat die vuur geblus het van God se oordeel. Maar God se oordeel word met vuur vergelyk, vuur wat vernietig. Maar interessant dat God se vuur ook vergelyk word met die vuur wat goud suiwer. So baie kere is God in 'n mens se lewe teenwoordig ook en brand hy jou 'n bietjie om jou geloof te suiwer, sodat jou geloof so suiwer goud kan word. Dit sê Petrus. So God wys sy teenwoordigheid en sy betrokkeheid in mense se lewens baie keer in die Bybelse tyd met vuur. En onthou nou, die fees wat ons vandag vier is die Pinksterfees. En onthou wat toe gebeur het in Jerusalem
is die volgelinge van Jezus is daar saam, hulle hou kerk, hulle aanbid, maar daar is ook een klomp ander mense wat daar rond staan en wonder wat aangaan, en dan sien die mense skielik hierdie vier vlamme wat uit die dak uit hier op Jezus' volgelinge kom, op hulle koppe, maar dit brand hulle nie. Nou wat op die aarde gaan hier aan? Het is weer God wat sy teenwoordigheid sigbaar maak in sy volgelinge. God wat kom sê, van nou af gaan ek nie net na by julle wees nie, ek gaan nie net by julle wees nie, ek gaan binnen in julle wees. Op die Pinksterdag doop God sy kerk met die Heilige Gees en hy gebruik die simbool van vuur. Want die mense weet, God is teenwoordig in die vuur. Godse vuur het in ons lewens kom intrek. Godse vuur brand in ons as gelowiges. En daarom word ons verhouding met God in die Bybel ook baie keer vergelyk met 'n vuur. Daai storie wat Jesus vertel het oor die vyf dwaase meisies en die vyf wyse meisies, gaan ons oor die lampies. Dan sê hy, vyf van hulle se lampies het aan die brand gebly. Hulle vlammetjies het oorleef, maar vyf van hulle se vlammetjies het dood gegaan. En ek het nou al baie gewonder oor die verhaal en wat die betekenis nou regtig daarvan is in die boodskap. Miskien is het baie eenvoudig. Miskien is het net die simbool van vuur weer. Wat die Here wil sê, as jou vuur brand, as jou geloof leef, dan is die deur oop. Maar as jou geloof dood gegaan het, dan is die deur toe. Timoteus is die jong dominee in die gemeente van Efese. Paulus het hom opgelei en hy het hom bevestig as die geestelike leier daar in die gemeente. Maar Timoteus se vuurtjie het laag gebrand. Nie omdat hy nie meer in die Here geglo het of omdat sy verhouding met God swak geword het nie. Nie dit nie. Daar is net soveel dinge wat teen hom begin tel het in sy lewe. Hy was dikwels sieklik. Hy was jonk. Hy was 'n baie saggeaarde ouetjie. Hy was gespanne en het sterk teenkanting in die gemeente van Efese gehad. Daar was negatiewe winde wat Timoteus se vuurtjie wou doodwaai. Hy het swaar getrek. Hy was baie broos. En Paulus, behalwe om bekommerd te wees oor sy eie moeilikheid in die tronk, is Paulus eerder bekommerd oor Timoteus se moeilikheid. En daarom skryf Paulus en doen hy moeite om vir Timoteus te laat weet, moenie dat jou vuurtjie doodwaai nie. En dan skryf hy om hom te bemoedig. Paulus skryf vir Timoteus, hy sê, ou seun, kyk 'n slag na daai goed wat in jou guns tel. Ek verstaan, daar is baie dinge wat teen jou tel. Maar daar is ook 'n klomp wonderlike goed wat vir jou tel. So Paulus wil vir Timoteus, hy wil sy kop 'n bietjie swaai. Hy wil vir hom sê, man, kyk 'n slag na die positiewe goed. En dan noem hy dit vir hom in sy brief. Hy sê, die eerste ding is, jy het wonderlike gelowige voorouers gehad, by wie jy 'n baie goeie, soliede, Christelike opvoeding ontvang het. Jou fundament, Timoteus, is reg gelê. Timoteus, jou geloof kom nie van vandag af nie. Jy het geleer, jy het oorgeerf by jou ma en jou ouma. Interessant dat hy nie eintlik praat van sy pa nie, ek weet nie hoekom nie. Maar hy sê, dink aan jou ma en jou ouma as jou vlammetjie laag brand. Onthou dat hulle wonderlike gelowige mense was, wat vir jou ook die geloof oorgedra het. Onthou waar jou geloof vandaan kom. Jou geloof is diep gewortel in die verlede. Nog 'n ding waaraan jy moet vashou, Timoteus, is jou roeping.
Dis die mense van Efese wat gesê het, hulle wil jou hê as 'n leier nie. Glad nie. God het jou geroep. God het jou toegerus vir jou roeping. Onthou Timoteus, toe ons jou die hande opgelê het, ne? Wat het daar gebeur? God het jou uitgesonder, hy het jou gekies, hy het jou geroep. Hou vas aan jou roeping. Hou vas aan die feit dat het God is wat jou geroep het. En dan die derde ding, Timoteus, jy het regtig wonderlike gawes by God ontvang. God het jou deur sy Heilige Gees toegerus met unieke gawes waarmee jy in die gemeente dien. Die Heilige Gees self leef in jou. Die Gees van God brand in jou. Jou gawes wat hy vir jou gegee het, is soos vakkels wat in jou brand en deur jou lig bring vir die mense van Efese. So moenie net kyk na die negatiewe goedie, kyk na dit wat wonderlik is in jou lewe. En dan gebruik Paulus hierdie belangrike woorde. Hy sê vir hom, ek herinner jou daaraan, dat jy die genadegawe wat God jou gegee het, soos 'n vuur weer moet aanblaas. Die Bybel vir almal vertaal dit so, jy moet onthou om daardie genadegawe altyd weer lewendig te laat word, soos 'n vuur wat weer lewendig word, wanneer jy dit blaas. Jy moet die vuur, wat die Heilige Gees in jou aan die brand gesteek het, Timoteus, moet jy weer aanblaas. Jou vuurtjie brand laag, nou blaas die vuur aan, laat hy weer hoog kan brand. Hoe gaan ek dit doen? Dink ek wil Timoteus vir Paulus vra. Hoe op aarde gaan ek nou my eie vuur aanblaas? Gebruik weer jou gawes. Gebruik jou gawes. Gebruik die goed wat God klaar vir jou gegee het. Daardie wonderlike gawes wat die Heilige Gees in jou geplant het, sien dit raak en gebruik dit vreesloos. So sal die vuur weer begin hoogbrand. Timoteus, jy het al die houtstompies wat jy nodig het om 'n groot vuur te maak. Nou wat is hierdie houtstompies? Dis die gawes wat die Heilige Gees vir jou gegee het. Dis die houtstompies wat jy moet gebruik, waarmee jy moet vuur maak, sodat die vlamme hoog brand. Jou gawes is jou hout, waarmee jy vuur maak. En nog 'n ding, Timoteus, die Heilige Gees wat in jou is, het jou mos nou nie 'n bang lam ookie gemaak nie. Want sê hy, die Heilige Gees vul ons met krag en liefde en verstandigheid of wysheid. Hy sê fokus daarop. Fokus op daardie goed waarmee die Heilige Gees jou gevul het. Dis krag en liefde en wysheid. Dis reeds in jou. Dis jou vuurmaakhout. Maak vuur daarmee. Gebruik dit. Die vuur van die Gees brand in jou, blaas hom, laat hy brand. Daai goed wat teen jou tel, wat jou lewe moeilik maak, is soos negatiewe bose winde wat jou vlammetjie wil doodblaas. Maar nou moet jy die Heilige Gees se vlam wat in jou brand, moet jy nou aanblaas. Jy het soveel wat vir jou tel. Jy het 'n geloof wat jy ontvang het, wat jy by jou voorouers geleer het. Jy het die wonderlike roeping om God te dien. Jy het die Heilige Gees se gawes in jou. Jy het krag en liefde en wysheid. Sien dit, gebruik dit, leef dit. En dan sal die vlamme weer hoog begin brand. Nou kom ons kom bietjie by ons vanoggend hier. Hoe brand jou vlammetjie vanmôre? Miskien voel jy dalk 'n bietjie partykeer soos Timoteus. Daar is soveel goed wat teen my tel. My finansies knyp. Ek het bekommernisse oor 'n klomp goed. My gesondheid is nie lekker nie. Ek het dalk moeilike verhoudings. En dalk is God se verhouding of jou verhouding met God ook nie meer so warm soos wat dit moet wees nie, né? Partykeer is dit so. Jy voel dalk soos Timoteus 'n bietjie broos. Jy voel dalk, jog,
Die negatieve winde wat in my lewe waai, wil my vlammetjies doodblaas. Hoor dan net vanoggend die goeie nuus uit Godse eie mond. In Matteus 12 vers 20 sê Jesus, hy sê, 'n riet wat geknak is, sal hy nie afbreek nie. En 'n lampet wat rook, nie uitdoof nie. God blaas nie ons klein rokerige vlammetjies dood nie. Hy blaas dit weer aan die gang. En die boodskap wat Paulus vir Timoteus gestuur het, is die boodskap wat God vanoggend vir my en vir jou stuur. Hy sê, kom nou, blaas die vuur wat die Heilige Gees in jou aangesteek het, blaas dit weer aan. Hoe gaan ek dit doen, Here? Gebruik die goed wat die Here klaar vir jou gegee het. Gebruik die vuurmaakhout wat God klaar in jou lewe gegee het. Gebruik die geloof wat in jou hart leef, wat jy dalk ook by jou voorouers ontvang en geleer het. Gebruik dit. God het jou ook geroep om as 'n dienaar in hierdie gemeente en in jou gemeenskap en in jou omgewing te dien. God het jou geroep om hom te volg. Niemand anders nie. Dis vuurmaakhout waarmee jy kan vuur maak. En as jy 'n volgeling van Jesus is, dan het jy mos die Heilige Gees in jou. Daaroor moet jy nooit twyfel nie. Partykeer sê die mense, jy kan nou Jesus hê, maar jy moet later eers die Heilige Gees ook nog kry. Dis nonsens, hoor. As jy vir Jesus het as jou verlosser, dan het jy die Heilige Gees in jou. So onthou, die Heilige Gees van God is reeds in jou. En die Heilige Gees het reeds vir jou ook baie besondere, unieke gawes gegee. Dis jou vuurmaakhout. Gebruik dit om ander mense te dien, ander mense se lewens op te bou en te verryk. Gebruik dit om bietjie vuur te maak en warmte en lig vir ander mense te bring wat dit nodig het. Met die gawes wat die Gees vir jou gegee het, kan jy vuur maak en 'n helder vlam in hierdie donker wêreld laat skyn. Jy kan. Sodoende, blaas die vuur. Verder moet jy onthou, Timoteus en Susan en Johan en Pieter en Marina en jy, die Heilige Gees wat in jou bly en werk, hy maak jou nie lafhartig en swak en lam nie. Nee, hy vul ons met krag en liefde en wysheid. Kom ons dink 'n bietjie daaroor. Dis ook vuurmaakhout. Hy vul ons met krag. Die Bybel sê, met dieselfde krag waarmee God vir Jesus uit die dood laat opstaan het, met daardie selfde krag, werk God in my en jou. Die Heilige Gees vul ons met goddelike krag. Daai is vuurmaakhout, waarmee ek en jy kan vuur maak. Die vuur van God se krag brand in ons. Blaas die vuur aan. En dan moet jy ook nog onthou, die Heilige Gees vul ons met liefde. Romeine 5 vers 5 sê, God het deur die Heilige Gees sy liefde, en onthou God se liefde is volmaakte liefde, ne? Het hy sy liefde in ons harte, nie druppeltjie vir druppeltjie ingedrip nie, hy het dit uitgestort. Die Gees van God het die liefde van God in ons harte uitgestort, tot oorlopens toe, sodat dit kan oorloop uit ons lewe in ander mense se lewens in. Daai is vuurmaakhout. Die vuurmaakhout van die liefde. Leef die liefde. En jou vlamme sal hoog brand. En dit sal 'n bietjie hitte en lig bring vir mense wat dit nodig het. En dan vul hy ons ook nog verder met wysheid. Daarmee help hy ons om God ook met ons verstand te kan dien, met insig. Die wysheid en die insig wat God gee, is vuurmaakhout in ons lewens, waarmee ons kan vuur maak, en in hierdie wêreld 'n verskil kan maak, 'n bietjie hitte kan bring, en lig kan bring. Onthou wat Jesus gesê, daai dag toe die ouens vir hom gaan vra,
Hy moet nou sê, wat is die belangrikste van alles? Toe sê hy ons nou, jy moet God lief hê met wat? Met jou hele hart? Een hart vol liefde? Met al jou krag, die krag van God, en met jou hele verstand. Sien jou wonderlik is die evangelie, precies dit wat God van ons vraagt, om met ons harte vol liefde, en met die krag wat God gee, en met ons wijsheid wat hy gee, dat ons om daarmee moet dien. Dit wat God van ons vraagt, het hy klaar vir ons gegee. Als hij van ons vraagt om vuur te maken, dan pak hij die garage van jouw hart voluit. Dat is die wonder van die evangelie. Ons heet rechtig, vrienden, al die brandhout wat ons nodig heeft om Godse vuur hoog te laten branden in hierdie wereld. Ons heet het. Ons heet het. Klaar ontvang. Zo, gaan maak vuur. Maak vuur met jou gaves, met die goed wat God klaar vir jou gegee het. Maak vuur daarmee. Moet nie die brandhout in die garage laat lê en verpoeier nie. Jy weet mos nou. As jy 'n vrag hout gekoop het en jy sit dit daar in die garage om droog te maak en jy braai nie gereeld vleis nie, is dit mos 'n sonde. Nee? Ja. Van die goggas vreet die goed laat daar nader aan net 'n hoop poeier lê. Maar moet nou nie dat dit met jou gawes gebeur nie. Moet nou nie dat die gawes wat God in jou leven gegee het, verpoeier tot niks nie, omdat jy niks daarmee doen nie. Dis brandhout, gebruik dit, maak vuur in die wereld. Want die waarheid is, in hierdie ou wereld, is daar baie negatieve bose winde wat sterk waai, om die christene se vuurtjies dood te blaas. Maar God sê, hy blaas nie klein rokerige vlammiekies dood nie. Hy blaas dit weer aan die brand, deur sy gees wat in ons woon. En ons gaan het ook mos nou nie toelaat. Ons gaan mos nou nie toelaat, dat die wereldse negatieve bose winde, wat ook oor ons levens waai, ons vuurtjies doodblaas nie. Ons gaan het nie toelaat nie. Ons gaan vuur maak. Ons gaan ons gawes weer uithaal en ons gaan het aan die brand steek en aanblaas tot helder vlamme wat skyn in 'n donker wereld. Gaan maak vuur. Amen. Deur Jesus, deur sy Heilige Gees, het jou lewe vol brandhout gepak. Al die gawes wat hy vir jou gegee het. Gebruik dit. Gaan maak vuur in hierdie wêreld. En onthou, die Heilige Gees vul jou met krag, met liefde en wysheid. Amen.